vrienden, voor ek voortgaan, gaan ek vir Ben geleentheid gee. Ben is die contactpersoon, die voorvatter by ons gebedsbediening. En ons wil graag ook vir Ben by hierdie geleentheid net kans gee om so ietsie net oor ons gebedsbediening met julle te deel. Dankie Ben. Goeiemorgen broers en sister. Dankie broer Jan vir die geleentheid. Eigenlijk gaan we vanochtend om propaganda te maken om die gebedsgroep van ons wat s'ochtends bid, ons het drie maal een week wat ons op die WhatsApp een gebed circuleer en dan bid ons allemaal saam. Dis maar eigenlijk om vir hierdie groepie propaganda te maken dat ons ook hierdie groepie kan uitbrei en meer mense kan kry wat saam met ons kan bid. Nou, hierdie groep het in 1994 spontaan ontstaan toe ons gebid het vir een vreedsame verkiesing. Intussen het ons van die oorspronkelike groep is daar maar baie min oor. Ek dink, as ek so aan die name dink van hulle wat begin het, dan behoor daar op die oomblik ook een sterk gebedsgroep in die hemel te wees wat ook vir ons bid. Nou hierdie groepie het oorspronkelijk het hulle maandagoggende 7:00 by mekaar gekom in die Kobus Hattingsaal. En soos julle kan dink, dis maar een ongerieflike tyd, maar die gevolg is dat ons later jare baie min geword het en toe ons na die huise toe verskuif. Maar hierdie inperkings het ons toe verplig om een alternatief te soek en toe het ons een WhatsApp groep gestuur waar ons drie maal een week op een maandag, op een woensdag, van op een vrijdag, maak ons beurte en dan plaas ons iets op die gebedsgroep, een gebed, en dan bid ons allemaal saam afsonderlik in ons huise, bid ons vir die sake wat vir ons belangrik is. Maar hierdie groep is nie net beperk, of sal ek sê, hierdie lijn is nie net beperk tot ons groepie nie, dit kan ook dien as een noodlijn. So as daar iets is wat een nood is waarvoor julle dringend wil bid, dan kan julle contact maak met Dominee Jan of Marinda of myself en dan plaas ons die saak waarvoor julle wil bid, plaas ons op die kritische WhatsApp lijn. Nou die van julle wat deel is van die groep kan saam met my getuig dat die inperkte het vir ons ook positieve voordeel. Dat by my persoonlik en selfs dit geleid tot geestelike groei ons. Wat ons ontvang van mekaar gebede wat een mens regtig raak. Maar nie net geestelike groei nie, ook geestelike meelewing met ons gemeente en met ander. Daarom vraag ons graag dat julle, as julle wil deel word van die groep, Marinda sal vir ons een lysie plaas hiervoor, wat wanneer julle kom koffie drink, dan kan julle contact besonderhede, kan julle vir ons die lys plaas en dan kan julle deel wees van hierdie groepie van ons. Baie dankie Dominee Jan vir die geleentheid, sterkte in die kerk. Ben, baie, baie dankie. Marinda sal inderdaad, soos Ben gesê het, een lysie hee. Dit is nie een eksklusieve groepie net vir een klompie voorbidders nie. Dis ook vir elkeen van julle wat ook op een gereelde basis saam met ons wil bid vir die gemeente, vir ons land en ook vir ander sake wat genoem word. Vriende, daar is so een of twee afkondigings wat ek net wil uitlig. En terwyl Ben nou ook gevra dat julle asseblief julle besonderhede sal kom gee by die kantoor, Henk het dit ook gedoen, wil ons toch maar vra as daar mense is wat nog nie op die WhatsApp groep is nie, jy is onder geen verpligting om enige iets te doen of te gee of te wees as jy op die WhatsApp groep is nie. Dis net een communicatielijn na jou toe, sodat jy ingelig is oor wat gebeur. Vooral rondom volgende jaar se erediensten, sal ons graag wil hê dat vir al die besoekers
wat ons inrydienste bywoon ook op hoogte sal wees van hoe volgende jaar se program sal loop. So asseblief kom gee jou nommer en jou e-posadres vir Marinda. Daar's twee goedjies wat ek wil uitlig op die familienuus. Die eerste een is sonoggend wat kom is daar nie 'n inrydiens nie. So al die besoekers wat nou nie op ons WhatsApp lys is nie, daar is nie sonoggend 'n inrydiens nie. Ons gaan besoek die VGK Vriemersheim. Om 10:00 lei ek die erediens daar. Ek weet in die verlede was daar ook al voor die COVID nagmaalsgeleenthede daar gewees en waar ons dan van ons lidmate uitnooi om saam te gaan. So ek wil julle uitnooi as daar nou nie 'n inrydiens is nie om dalk ietsie van die mooie Vriemersheim te kom beleef. Ek sal later in die week ook daar is 'n Afrikaanse woord vir 'n pin location. Ek dink hulle praat van 'n plek spykertjie. Ek sal die adres vir julle laat kry dat julle ook kan weet hoe om daar by die VGK in Vriemersheim uit te kom. Dan besoek ons gemeente ook volgende Sondagoggend vir hulle. Dan die aand is ons ons kersangdiens. Julle het die afkondigings ook gesien rondom dit. Vanaf 5:30 die aand gaan ons lekker daar onder by die Kobus Hattings saal piknik hou. Jy bring jou piknikmandjie vir dit waarvoor jy lus is, sit jy daar in. Ons gaan lekker saam kuier daar onder die bome en in die saal en dan teen 6:30 gaan ons met die kersangdiens begin. So asseblief moenie hierdie geleentheid mis nie. Die koor het in 'n kort tyd ook hard geoefen en daar's 'n damesgroep en solis wat ook gaan optree. So asseblief dagboek dit maar dat ons volgende Sondag aan hier van 6:30 se kant af daar sal wees om lekker saam te kuier. Dan 6:30 begin die kersangdiens daar onder by die Kobus Hattings saal. Dis in Klentana vir die nuwe mense. Miskien moet ek ook maar die plek spykertjie vir julle op die WhatsApp groep gee van waar die Kobus Hattings saal in Klentana is. Dit is eers al. Vergeet om te vra of hier vanoggend dalk besoekers is of nuwe mense. Ek weet hier is mense wat van hulle personeel saambring wat vir hulle werk. En die personeel het ek nou agtergekom is Engels sprekend. Maar Herman sal dan sy bakkie die vertaalwerk doen. Hulle lyk dit vir my is nou al redelik vaardig met Afrikaans. Ek dink hulle is dalk meer vaardig met Afrikaans as wat ek met Engels is. So ek gaan nou nie probeer om myself uit te druk in Engels nie. Net hoe kom dit dalk so skeef oor dat julle volgende Sondag nie wil terugkom nie. So vriende, baie welkom. As daar besoekers is, flits net gou vir ons die ligte dat ons kan sien waar julle is. In die voertuie is daar besoekers. Ek het gehoor van nuwe mense wat hier is wat alleen en eensaam is en 'n maat soek. So daar's van hulle wat vanoggend hier is. Wie is die ander wat ek nou aan gedink het? O ja, wat die wêreld eintlik 'n global village is. Ek het so tyd terug 'n ou ongelukkie gehad met 'n ryding van my en toe iemand my te hulp gesnel. En hier uit die bloute uitkom iemand vanoggend na my toe en vertel vir my daarvan en ek het dit regtig net vir een of twee mense vertel. So het nie strek verskrikkelik vinnig en wyd so. Baie welkom aan die nuwe mense of besoekers. Dis lekker om julle ook vanoggend hier te hê. Vriende, ons gaan begin deur vanoggend ook ons eenheid saam te bely. Die feit dat ons familie is vir mekaar. Ons is deel van Oud en Nikolandse familie, maar ons is ook familie 'n geestelike familie waarin ons onsself kan tuis vind en onsself kan uitleef. God se familie. So kom ons doen belydenis van ons geloof ook vanoggend. Julle kan dit maar net saggies in julle harte en in gedagtes saam met my beam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria,
wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Gemeente, die Here kom groet julle vanoggend, ook met sy groetwoord, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Baie, baie dankie. Ons gaan saamlees uit Matteus 7. Voordat ons dit doen, gaan ons eers net saam bid. Ons het vanoggend 'n loflied op ons lippe, in ons hart. Ons wil U net kom komplimenteer vir wie U is, vir wat U doen, dat U ons God is, ons hemelse Pa, ons verlosser en vriend, ons trooster, ons krag. Here, ons wil U loof, omdat U die sin van ons bestaan is. Vanoggend, Here, is ons soos 'n kind wat verlang om by sy pa te wees. Verlang om op sy pa se skoot te kom sit. En net deur hom liefgehet te word, geleer te word. Here, as ons vanoggend so op U skoot sit in ons geesteskoog, is dit ons gebed dat ons U stem baie mooi en helder sal hoor. Dat ons U liefde sal ondervind. Dat ons geborge sal voel as deel van U familie. Dankie Heilige Gees dat U ook die letters op papier wat ons nou gaan lees in ons binneste sal lewend maak, sodat ons ook die vrug van die Gees kan gaan dra. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, ek het gisteraand vir julle die tema deurgestuur van wat is in jou oog. Nou, kom ek begin met 'n verhaal vanoggend. Kom ons sê maar, dis 'n dame wat hier van George af moet vlieg Johannesburg toe en sy is so rukkie voor die tyd op die lughawe en sy loop sit daar, kom ons sê nou maar in die wagkamer en sy het vir haar koeldrinkie gaan koop en 'n pakkie koekies en sy loop sit daar op die bankie en sy begin met haar selfoon so paar boodskappe stuur en so aan en so aan en so rukkie later kom 'n man langs haar sit en sy sien die man begin koekies eet. En sy is half verontwaardig dat hierdie man nou van haar koekies eet en sy kyk hom so skeef aan en sy vat 'n koekie en sy eet hom en hy eet ene en sy eet ene en sy kan nie glo dat hierdie man so voorbarig is om nie eers vir haar te vra of hy van haar koekies mag kry nie. En so gaan het een vir die man, een vir die vrou en later is daar net een koekie oor. En die man vat daai koekie en hy breek hom in die helfte deur en hy knip oog vir haar en hy glimlag en hy gee vir haar die helfte van hy laaste koekie. En sy is op die plek somme nou lekker, lekker vies. En sy maak 'n handsak by mekaar en is oor 5 minute moet sy inbeweeg en sy is daar in op die vliegtuig en toe sy gaan sit en haarself rustig maak sy haar handsak oop. En sy sien, hier lê die pakkie koekies nog onoopgemaak in haar handsak. En sy besef,
ek het eindelijk hierdie man sy koekies geëet. Terwyl ek so bitter kwaad geraak het en onder die indruk was, hy is besig om my koekies te eet, het ek al die tyd sy koekies sit en opeet. Vriende, hoe makkelijk gebeur het nie dat ek en jy oordeel nie. Die kinders is lief om die Engelse woordjie judge te gebruik. Mens hoor dit nogal deesdae baie. As jy met iemand praat, dan sal hulle sommer dadelijk vir jou sê, moenie my judge nie. Moenie my oordeel nie. Hoe makkelijk gebeur het nie dat ek en jy oordeel oor ander mense nie? Oordeel dat hierdie ou ongeskik is, dat hy nie eens vra of hy van my koekies kan kry nie. Dink nou net as die manier waarop ek en jy oordeel oor ander, as dit die maatstaf sou word waarmee ander mense na ons kyk. Nog erger selfs as die maatstaf waarmee ons mense oordeel en na hulle kyk, as dit die maatstaf moet word waarmee God na jou en my moet kyk. In Matteus 7 lees ons daar vanaf vers 1. Moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle oor ander oordeel, sal oor julle geoordeel word. En met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Waarom sien jy die splinte raak wat in jou broer se oog is, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Of hoe kan jy vir jou broer sê, wag, laat ek die splinter uit jou oog uithaal, en intussen is daar 'n balk in jou eie oog? Huigelaar, haal eers die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oog te haal. Ek lees nog 'n story van 'n man wat sy vriende wou beïndruk het. Beïndruk het met sy kennis van kuns. En hulle stap toe by 'n baie mooi en wonderlike galery daar in die stad in. En toe hierdie vriend, kom ons sê maar sy naam is Jan, daar instap by hierdie galery, besef hy, maar ek het my bril in die voertuig gelos. En hy's bysiende, hy kan amper nie sy hand voor sy oë sien nie. En hy besef, maar dit gaan half lastig raak in hierdie galery, as ek nou tussen al hierdie skilderye moet rondloop en die mense verwag dat ek iets moet sê oor al hierdie mooi skilderye. Nietemin stap hy tot by die eerste raam wat hy kan uitmaak, en hy gaan staan voor hierdie skildery en hy begin om opmerkings te maak oor die skildery. Hy begin deur die skilder te kritiseer. Hy sê, hoekom sal iemand so 'n lelike voorwerp wil skilder? Hoe kan iemand hoegenaamd so 'n voorwerp op doek vaslê? Is dit 'n goeie weergawe van daai voorwerp? En so gaan hy aan om sy mond uit te spoel oor hierdie skildery. En skielik kan die mense wat saam met hom is, sy vriende, nie meer hulle lag bedwing nie, totdat sy vrou saggies in sy oor gaan fluister. Jy staan voor 'n spieël, Jan. Jy staan voor 'n spieël. Om 'n oordeel oor ander te vel, het eintlik in ons dag 'n nasionale sport geword. Kom ons let maar op hoe ons gesprekke dikwels verloop as ons rondom die braaivleisvuure is, of ons is daar by die hekelgilde, of ons is daar op die sportveld, of waar ons ook al is. Ek wil nou nie oordeel nie, maar het jy gesien? En dan begin ek met 'n storie. Of moenie dink ek kritiseer nou nie, maar het jy gehoor wat sy gister gedoen het? Dis van die opmerkings wat amper
dagelijks geëiter word. En dan is het opmerkelijk om te zien hoe partijmense rechtig innerlijke vreugde en blijdschap bedaar uit om slechte goed van ander mense te sê en te hoor. Hulle verlekker hulle daarin. Die ander Afrikaanse woord wat ek nou kan dink, hulle verkneukel hulle daarin om slechte goed, negatieve goeders van ander mense te sê en te hoor. En ja, ons is somtijds sommer self aangestelde rechters. En in een sin oordeel ons mense, ons bevind hulle skuldig, ons vonnis hulle. En ek denk nou specifiek aan wat die afgelope week ook in die media gebeur het met iemand soos Soreta Brits, die dame daar van Pofadder, wat haar man, wat die eienaar van die Pofadder hotel was, laat doodmaak het, op een tragische manier. En as een mens lees wat in die koerante geskrywe word, die van julle wat nou op die internet die koerant lees, daar is een opmerkingskolom, amper soos op Facebook, waar jy nou allerhande goeders kan sê. As ek sien hoe al hierdie self aangestelde rechters hulle mening daar gee, ons land sit met geweldig baie rechters, goeie rechters, met ongelooflike speerders en ondersoekbeamtes, want allemaal het een eier te lê oor die arme vrou of die arme man. Nie die man het een buitenechtelike verhouding gehad, of hy daar gemolesteer, en sy het verskoning gevra, sy het ons in elk geval skuld erken die afgelope week. So oordeel ons, en ons gee ons opinies, en ons kinder lekker saam. Het is nie goed wat gebeur in ons tyd. Ons oordeel so makkelijk, terwyl die meeste van ons nie een van die twee mense ken nie, nie regtig weet wat daar aangaan nie. Ek dink aan Jannie Du Plessis, wie sy seentjie die afgelope week verdrink het. En ek sien hoe mense praat daar oor en suggereer, maar dit is die vrou wat seker die hekkie opgelos het, en toe die kind swembad toe gekruip en verdrink. Of hoekom het Jannie nie een seil boop die swembad gespan, om te keer dat so iets nie gebeur nie. Ander mense sal sê, maar dit gaan hulle huwelik vernietig. Ek sê vir jou, daai ding gaan maak dat hulle mekaar beskuldig, dit gaan hulle huwelik vernietig. So oordeel ons, en ons bevind iemand skuldig, en ons vonnis om, ons is eindelijk in lijn om hoofregter van ons land te word. Jesus noem in ons tekstgedeelte mense wat ander wil aanspreek oor hulle tekortkominge, terwyl hulle self eindelijk met soveel groter tekortkominge sit. Noem Jesus huigelaars in vers 5. Een baie sterk woord. Een sterk woord uit die mond van Jesus vir die skynheiliges wat een gebrek het aan insig oor hulle eie foute. En die meeste ouens wat ander ouens wil oordeel en soos die kinders sê wil judge, het altyd goeie bedoelings. Dis met goeie bedoelings dat hulle hierdie oordeel vel en hierdie opinies deel en mense links en rechts afskrywe. Maar hulle bly blind vir hulle foute. En selfs wanneer die balk uit sulke mense se oog uitgehaal is, dan kyk hulle vanuit die hoogte neer op ander mense wat dalk 'n splinter in hulle oog het. Terwyl ons eintlik een sondaar is wat langs 'n ander sondaar staan, wat beide bakkant voor die Here moet staan en pleit vir genade en vergifnis. Vriende, ons as gelowiges, ons as kinders van die Here, kan nie met vergrootglase rondloop om ander se ou sondetjies uit te snuffel. Dit terwyl ons baie keer 'n balk in ons eie oog het en blind is vir ons eie foute. 'N klomp van ons swakhede en sondes wegsteek agter hierdie balk wat in my eie oog is. En dis interessant dat as Jesus moet sulke mense praat wat die res van die wêreld afskrywe en slegs sê
en sê daar is nie meer salf te smeer aan hulle nie. Dan kom Jesus bijvoorbeeld na die owerspelige vrou toe en hy veroordeel haar nie. Hy stuur haar net weg met die woorde en sê, gaan sondig nie meer. Ten spyte van wat sy gedoen het, hang Jesus nie 'n etiket om haar nek en sê, jy's slegter as sleg nie. Hy vergewe haar en hy stuur haar weg met die seënbede, gaan en sondig nie meer. Daar's talle plekke in die Nuwe Testament waar Jesus juist oor hierdie oordeel oor ander mense praat. Paulus wat daar oor skrywe, geen wonder nie dat ons in Afrikaans een klomp uitdrukkings het wat juist af te lei is uit hierdie verhaal wat ons ook vanochtend gelees het, dat ons nie moet oordeel oor ander nie. Een van die Afrikaanse uitdrukkings is, mense wat in glashuise woon, moet nie met klippe gooi. Een ander uitdrukking, vee eers voor jou eie deur, voordat jy in die strate wil vee. Een derde ene, wie sonder sonde is, laat om die eerste klip gooi. Vriende, hoekom oordeel ons partykeer so makkelijk? Miskien is het omdat ons bevooroordeeld is. Miskien is het omdat ons hierdie filter voor ons oë het. Ek het al 'n slegte ervaring met jou gehad, of jy het my skeef aangekyk toe ek 'n koekie by jou gevat het, of wat die simpel rede ook al mag wees. En nou het ek, soos in Engels sê, my mind oor jou opgemaak, ek het 'n opinie oor jou, ek is bevooroordeeld oor jou. As ek jou sien, dan denk ek, ja, hier kom die ou koekie dief alweer aan. Ek is bevooroordeeld oor mense. En as ek 'n opinie oor mense het, en iemand anders kom verby en sê, ja jong, daai ou, dan hap ek dit sommer by my vooroordeel aan, en ek, ja, hierdie ou is nie net 'n koekiedief nie, hy is sommer 'n leenaar ook, en dan begin ek, ja, sommer net die negativiteit rondom hierdie persoon glo, en het verder uitblaker. Mag God toch net nooit oor my en jou so bevooroordeeld wees nie. Een tweede rede hoekom ons so makkelijk oordeel. Soms is het een manier om ons self te verhoog. Soms net een stuk hoogmoed. Asof ek beter is as iemand anders. Intussen besef ek maar, ek is eintlik aan dieselfde goed skuldig as waarvan ek die ander persoon beskuldig, want ek hou my blind vir die balk in my eie oog, vir die klomp foute, wat ook maar deel van my lewe is. En dis wat Jesus bedoel het, as hy sê, soms sit ons met 'n hele balk in ons oog, en ons is bekommerd oor die splinter in 'n ander man se oog. Moenie dink jy is beter as iemand anders nie. Moenie dink, ek kan afkyk op iemand anders, want hy maak sis en so, en ek hoor die en die goed is op straat van hom, en ek veroordeel hom, en ek skryf hom af. Een derde rede, ons maklik oordeel, is dat omdat ons net hierdie slegte gewoonte het, van foutvinderigheid. Dalk omdat ek selfsugtig is, dalk omdat ek dinge op my manier gedoen wil hê. Loop met 'n vergrootglas rond, ek soek fout in alles en allemaal rondom my, foutvinderigheid, ek wil amper sê hierdie beterweterigheid, is nie 'n vrug van die gees. Die liefde, sê Paulus in 1 Korintiërs 13, bedek alles. Indien ons die hele tyd fout vind, kritisch is, afbreek, moet ons net onthou dat ons ook eendag voor Godse troon geoordeel sal word, en dan wil ons nie hê dat God ook oor ons foutvinderig sal wees, afbrekend sal wees, en kritisch oor ons sal wees nie. Want ons manier van doen
mag dalk net terugkom ook na ons toe. Miskien een laaste opmerking, vrienden, voordat ek met de laaste story afsluit. Oordeel gebeur ook dikwijls bij ons vandaag, omdat ons niet al die feite op die tafel het. Ons het al daarover gepraat een ochtend in ons eredienst, oor fopnies en oor al die goed, en hoe ons moet zeker maken dat dit wat ons verspreid, ik denk ons raai akroniem van Think gebruik, as jylle kan onthou. Ons moet eerst zeker maken, ons het al die feite. Dat ons al die kante van die story het, voordat ons vir Jannie Du Plessis skuldig bevind, dat hy die oorzaak was, dat sy seentjie verdrink het. Voordat ons een oordeel vel en sê, Leon het gemaakt daarvoor, dat sy vrou verbrand. En ja, misschien is ons nie aldag bezig om saam te praat, met al die kinderstories en die oordeel nie, maar ons luister toch so lekker daarna, want dis soetsappige goeitjies, wat lekker is om te verteer, en al sê ek niks nie, al gee ek nie my opinie nie, is ek eindelijk net so skuldig daaraan, as ek daarna luister, sonder om een woord te reep. Ek sluit af met een story, vriende, van een baie groot bouwcontracteur, wat een skrynwerker gehad het, wat vir baie jare van gewerk het en baie goeie werk gedoen het. En toe gaan die groot bouwcontracteur, baie welvarend, vir een jaar weg, en hy sê vir hierdie skrynwerker, jong, ek wil vir jou vraag, as ek nou hierdie jaar weg is, bou vir jou, nee, excuse, daar, gee ek nou die punchline van die story weg. Bou een groot huis, die beste wat daar is, en ons sien geen geld nie. Gebruik die beste bouwmateriale, en as ek terugkom, wil ek sien wat jy gebouw het. En na een jaar, kom die bouwcontracteur terug, en tussen het die skrynwerker gedink, ja, die ou blikskottel, ek werk een leeftijd vir hom, en nou moet ek hierdie massieve paleis van een huis vir hierdie baas van my bou. Ek gaan hom een punt wys. Ek gaan afskeepmateriaal gebruik. Ek gaan nie moeite doen nie. Ek gaan somme net die goed so aan mekaar lap, dat die huis oor 3, 4, 5 jaar uit mekaar uit moet val. En toe die eienaar, die boukontrakteur, terugkom van sy buitenlandse reis, toe vat hy hierdie skynwerker van hom in die hand en hy geef hom die sleutels van die huis en hy sê vir hom, my vriend, my getrouwe werker, hierdie huis is vir jou. Hierdie huis het jy vir jouself gebou as een teken van die waardering wat ek vir jou het van al die jare se getrouwe werk in my besigheid. En dan eindig hierdie story met die volgende uitdrukking in Engels. You can build a life on the foundation of criticism if you want to. But sooner or later, you'll have to live in the house that you built. Kan het weer sê, you can build a life on the foundation of criticism if you want to. But sooner or later, you'll have to live in the house that you built. Moenie oordeel op so 'n manier dat dit die maatstaf word waarop ook na jou gekyk en geoordeel word. Vriende, het is my gebed vanoggend dat ons dalk ook wanneer ons so uitgelok word in hierdie tyd met baie trauma wat rondom ons gebeur en ons het allemaal een opinie en ons waag een mening en ons speel speerder en ons raak nader aan die staatsanklaar wat hierdie ou wil skuldig bevind, dat ons net so een wag voor ons mond sal plaas. Soos die kinders sê dat ons ons mond sal zip. En dat ons dalk met meer genade na mense sal kyk. Minder oordeel, minder kritiek, minder afbrekendheid, minder foutvinderigheid, minder beterweterigheid, maar met 'n stuk genade.
ons sit allemaal met de balk in ons eie oog. Moenie dat ons so focus op die splinter in ander mense se oë, dat ons blind is vir ons eie foute. Die mate waarin ons oordeel oor ander, daai mate word daar ook oor ons geoordeel. Mag jou woorde met sout besprinkel wees. Mag jou woorde gelaai wees met genade. Mag jy verleer, afleer, om krities, afbrekend, veroordelend te wees op ander mense. Amen. Vriende, kom ons bid saam. Ek voel so net op my hart gedruk. Ek dink, ons het hierdie week ook gehoor van Teens Jordaan wat dood is, ouderdom 50. Ek dink sy musiek is die laaste paar dae meer as ooit geluister as in sy 20 jaar wat hy in die musiekbedryf was. Ons moet die tyd uitkoop. Ons leef allemaal op geleende tyd. Ons raak een paar oomblikke stil. Ook is daar iets wat jy vanoggend vir die Here wil sê. Na aanleiding van dit wat die Here so pas vir jou gesê het, of dit wat omstandighede ook vir jou kom uitwys het in hierdie week. Met die Gees dat ook nou met jou wil praat. Reageer in gehoorsaamheid op dit wat die Here vir ons gesê en gegee die afgelope tyd. Here, ons kom bely vanoggend dat ons baie keer Here in die slagyster trap van hierdie teks in Matteus 7, dat ons ander oordeel en vergeet dat ons eintlik 'n balk in ons eie oog het. Ons blind is vir ons eie foute. Soos 'n balk in ons oog sit, dat ons dit sal raak sien, dat u medegelowige sal gee, dat u mentor sal gee, wat vir ons daarop kan wys en vir ons kan help om bewus te raak daarvan, Here, sodat ons nie op ander sal fokus nie, maar eerder op onsself. Geef ons genade in die manier waarop ons kyk, ons genade in die manier waarop ons praat en waarna ons luister. Geef ons die vrymoedigheid om op te staan en te sê, ek kan nie deel wees van hierdie gesprek nie. Here, dankie dat u nie bevooroordeeld na ons kyk nie. Dat u nie veroordelend na ons kyk nie, maar dat u deur die oë van Jesus na ons kyk en ons aanvaarbaar vind, waardig vind, omdat ons skuld betaal is, die prys is betaal, en daarvoor sê ons dankie. Dankie dat u met genade, u met liefde, u met vergifnis na ons kyk. Ons bid, Here, vir ons gemeente, ons bid vir sommer die goed waarmee ons elke dag besig is, ons bid vir die boere wat aan die oes is, ons bid, Here, vir persone wat aan die werk is en wat die klomp doelwitte het, wat voor die einde van die jaar dalk bereik moet word, voordat dit vakansietyd is. Ons bid vir hulle wat, Here, kom aftreed en kom rus het, dat u ook Here, hulle dag so sal vul met mooi en goed, dat hulle tot 'n seën vir ander sal wees. Ons bid vir ons kinders wat met eksamens besig is, waar die jaar ten einde spoed, Here, wil ons net kom vra, dat u vir ons sal krag gee om in die laaste deel van die wedloop daar te loop, totdat ja, ons die vooruitsig het om dalk met vakansie te gaan, of ons kinders en ons kleinkinders kom kuier. Dankie dat u dit ook vir ons gun. Ons bid vir ons siekes, ons bid vir mense wat worstel, Here, met probleme en uitdagings. Here, mag u hand oor
in elkeen se lewe wees en mag ons die bemoeienis elke dag beleef. En als ons nou uit mekaar uitgaan, Here, dan bid ons dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Pa, en die gemeenskap, die nabijheid van die Heilige Gees, dat ons dit elke dag sal beleef. Amen. Een nieuwe dag wat aanbreek, bring die gave van een weerbegin. Ek weet dit is my leven, deur die genade maak het alles in. En die kans wat hy my bied, deur die bloed vir my gegiet, is die rede vir my vreugde.